vandag begin met ons nuwe reeks en dit is Op Pad. Dis die reeks se naam. En dit gaan oor hierdie pad wat Paulus gestap het. Die Here ken almal hierdie pad, want ons het dit al baie gehoor van wie Damascus gebeurtenis van Paulus toe hy daarso tot bekering gekom het. En ek gaan vir jou uitwerk gee om te doen. En dit is dat jy by die huis al Handelinge 9:22 en 26 sal lees. Handelinge 9, want dis 'n hoofstuk, hè? Hoofstuk 9:22 en 26 sal lees. Nou dit gaan oor daarso waar Paulus gegaan het en dan het hy hierdie ondervinding met Jesus Christus waar hy tot bekering gekom het en jy ken die storie. Maar in almal van ons se lewens het ons 'n pad nodig waar ons 'n ontmoeting met Jesus het. En ons het dit al reg uit die spektrum gehoor van waar hierdie kerke was wat hulle hierdie gedeelte preek van in Damascus ondervind. Maar hier is die ding. Almal van ons het 'n pad. Maar nie net 'n pad waar daar een keer 'n bekering plaasvind met Jesus Christus nie, maar op hierdie pad met 'n pad van heling wees. 'N Pad met heling met verskillende faktore en aspekte in jou lewe. En wat met Paulus gebeur het, was daar verskillende gebeurtenisse en net hierdie gebeurtenis waar hy met Jesus Christus gehad het, maar dit wat hy effek gehad wat uitgebrei het na ander aspekte van sy lewe. Vandag gaan ons kyk op hierdie pad met ander. Ons het ander mense nodig in ons lewe. En hoekom ek hier vandag wil praat spesifiek is ons leef vandag in 'n tydperk in Suid-Afrika spesifiek waar daar geweldige spanning tussen mense is. Ons het nou hierdie week gehoor op die TV en op die radio van mense in die politiek wat sekere uitsprake maak wat geweldige spanning tussen mense. Maar dan bin mense in verhoudings, in families, in werksomstandighede, noem maar op, word daar ook spanning gebeur tussen mense. Maar ons het mense nodig. Ons is daar vir ander mense. En dis iets wat met Paulus moes gebeur het. Want jy sien, dit is moeilik om binne in 'n diep, oop en eerlike verhouding met ander mense te leef. Kom ons wees eerlik daaroor. Dis nie maklik om saam met ander mense te leef nie. Wat mense doen en dink en tree net dieselfde op as ek. En daarom is dit moeilik om in 'n oop eerlike verhouding, want mense leef op verskillende vlakke. En wat ek daarmee bedoel, daar sekere verskillende gebeurtenisse in elkeen van ons lewens wat gebeur met elke individu wat maak dat ek nie op dieselfde vlak as die ander is nie. En daarom maak hierdie verhoudings dat 'n baie moeilike want jy sien, dit neem tyd en vra baie keer kwesbaarheid en laat ander soortige liefde wat jy net voorwaardelik is om ander mense voor om te gee. Maar die probleem is ook dat ons vandag hierdie selfsugtige leefhouding het. Ek het hierdie ondervinding juist Vrydag gehad toe ek my kinders by skool gaan haal het. Ons op pad was om hare te gaan sny, hoe ou net nie voor my indruk en my reaksie was, wat maak jy? En dan het ons so aangegaan het, omdat ek nie vir hom my selfsugtig is van kans gee nie. As ek my moet gevaar het, en ek is eerlik, as ek vir hom kans gee, maar omdat hy nie gevaar het en net indruk, het ek nie gevoel, het hy nie reg om indruk nie. Maar jy sien nou, kyk hoe reageer beide van ons.
oor selfsugtigheid. En God moet ons help om werklik waar in 'n ander verhouding met mense te leef. Want baie keer is wanneer ons nie ander ken, dis nou die belangrike. Dink aan ander mense, dink aan ander bevolkingsgroepe, dink aan ander mense buite jou vriendekring, jou familiekring, jou kenniskring, jou Facebookkring, jou Twitterkring, jou Instagramkring, ek wil dit so noem, want dit is ook deesdaekringe. As daai nie mense nie ingesluit is by hierdie van jou kring, behandel ons daai mense vyandig en ons val in dieselfde kategorie as Paulus. Hoekom? Paulus was op pad voordat hy dan bevind op wat pad gehad het om mense te gaan vervolg omdat hulle nie soos hy is nie. Hy was so passievol om al die mense te gaan vervolg omdat hulle nie dink en praat en doen soos wat hy doen nie, dat hulle wil gaan vervolg en doodmaak. En hy het, want as jy regtig onthou die storie, as jy daai Bybelstukke lees, was hy by toe hulle Stefanus doodgegooi het met klippe. Hy het die mense se klere opgepas. En dit maak dat ons baie keer soos 'n onbekeerde Paulus sit op hierdie aarde stap, omdat ons mense wil uitsluit wat nie soos ons is nie. Nou wil ek gou 'n baie belangrike ding sê. Dit beteken nie jy aanvaar mense se weë en geloofsvertuigings nie. Maar jy kan nie jou opinie en jou geloofsvertuigings op ander mense afdoen, want dan gaan jy nou so. Wat het met Paulus gebeur? Paulus het op 'n plek gekom dat hy ontdek het dat sy vervolging nie gegaan het oor mense nie, maar dat hy eintlik vir Jesus vervolg. Want Jesus kom daar toe, toe by Damaskus oopbraak, en Jesus sê vir hom, waarom vervolg jy my? Waarom vervolg jy my? En ons verhouding met mense buitenkant my raamwerk moet wees dat ek altyd 'n evangelistiese ingesteldheid in sal hê, en dit is om mense te wen vir Jesus Christus. Om mense in my kring in te kry, sodat ek hulle nie oortuig van my opinie nie. Hoor nou mooi, want ons almal het baie sterk opinies. Ons het almal baie sterk geloofsvertuiging. Ons almal het baie sterk sê in die die enigste sterk ding wat moet oorkom in al hierdie retoriek van ons lewens is Jesus Christus. Dat ons mense daar buite sal hê. Wat gaan die kerk skei van die wêreld vandag hier in Suid-Afrika in hierdie rasse kom? Want ons leef dit. Ons beleef dit. Mense kan sê wat hulle wil, hoe om mense dood te wil maak, hoe om mense te onteien, hoe om mense te manipuleer, gaan daai nie goed jou nie beïnvloed nie, want Jesus Christus is jou sentrale punt. Want dan gaan jy weet dat jy nie hoef afhanklik te wees van wat politici sê en wat mense rasse sê en al hierdie dinge nie, want jou God is in beheer. En dis waar Paulus homself bevind. Dit is om bloot dat ons op 'n plek sal kom dat ons as mense hierdie besef sal hê dat nie een van ons perfek is nie. Dat ons werklik waar op 'n plek sal wees dat ons hierdie pad wat vir ons uitgesit het met 'n eerlikheid en 'n omgee sal loop.
Want as ek op hier pad, in die eerlikheid en in die ongees sal loop, kom daar geneesing vir my lewe. Toe Paulus op hierdie pad begin stap, het daar vir hom geneesing en omgee begin gebeur in sy lewe. Dis wanneer dan ons as kerk, nou begin ek die kerk in sy, want kerk is gemeenskap. Kerk maak dit ons verskillende mense is. Dis wanneer die kerk een plek moet wees waar ons mekaar in die oor sal kyk. En een plek waar ons vir mekaar sal omgee om gesond te kan word. Want die kerk is die plek waar daar nie perfecte mense is. Die kerk is die plek waar jy nie perfectionisme sal kyk. In die sin van mense, ek praat nie van aanbieding en al die goed, want dit is nou, daar so kan jy nou nog redeneer nog. Ek praat van mense. En ek het soveel mense gesien en gekom in die gemeente wat gesê het, ek loop as gevolg van dit en daardie persoon die. En kom ek sê vir jou, jy sal nie een kerk hê waar daar perfecte mens is. Want waar mens is, is daar ook perfectionis. Maar jy sal een kerk hê waar Jesus Christus die sentraalpunt is. Waar Jesus Christus die pad is. Of ons die hel vir geneesing en omgee. Ek wil afsluit. En dit is, dat ons het een plek nodig waar ander my kan help om my ware self of geskapenheid in God kan ontdek. Dit is die grootste doel van hoekom ons mense rondom ons nodig het, so dat ek myself kan ontdek. Wat weet julle wat? Die beste spieël om jouself te sien is ander mense wat voor jou staan. Mense reflekteer jou ware gevoelens. Mense reflekteer jou optrede. Mense reflekteer jou gedagtes. Daarom kan jy nie mense net wegstoot in jou lewe. Ja, ek voel baie keer, ek wil in die bos gaan bly. Maar jy het mense nodig om een pad saam met jou te stap. En dit is iets wat Paulus op hierdie pad van Damascus ontdek het. En toe hy dit ontdek het, kyk wat sy impak daar die manse lewe in die wereld gemaakt. En dit is waar naartoe God ons loop op hierdie pad om een impak in Suid-Afrika op jou pad, want elkeen het een verskillende Damascus pad, maar op jou pad wil God jou gebruik om een invloed in mensese lewens te kan hê. Mag die Heer jou help om so pad te staan, want ek het baie Damascus nodig in my lewe om my invloed in mense se lewens te hê. Ja, baie dankie dat ons soos Paulus ook op 'n pad kan staan waar ons nodig het dat jy sal kom om ons help om met ander mense saam te leef. Mense wat dalk nie dink en is soos ek is, maar jy dat jy my sal help om daar die mense te bereik, want as ons hulle wegstoot, stoot ons vir jy eindig weg. Want as hulle verlore gaan, gaan hulle verlore son Jesus Christus. En jy het ons geroep om mense te gaan vertel van Jesus Christus. En ek dank jy daarvoor. Jy help